Het jy al in die Bybel goed gelees wat jou bietjie laat bloos? Jy gedink, ja, ek kan nie glo hierdie staan hier binnekant. Ek kry nou so bietjie skaam as ek hierdie hardop moet lees, nê. Dan gaan party mense dink ek is mal. Nou ek het so skrifgie in die Bybel wat ek vreeslik baie geniet. En ek love dit om dit eintlik met mans te deel, maar vrouens kan ook inluister want dis die Bybel, dis vir ons almal geskryf. Vrouens moet besef hoe amazing julle eintlik is. En ek gee hierdie skrifgie vir mans wat spesifiek sukkel met pornografie of met welles, of hulle kan nie ander vrouens uitlos nie, of hulle kyk na hulle eie vrouens en sê, Jesus, maar die vrou, weet ek het eendag te vertel oom te sê, die man en vrou beklei so erg met mekaar, en toe sê die vrou, hoekom beklei jy die hele tyd met my? Toe sê die man, ek beklei nie met jou nie man, ek beklei met die 20 kg waarmee ek getrou het nie. Ek weet, dis baie lelik, dis baie snaaks, en dan kan jy as man na jou vrou kyk en dink, weet sy lyk nie meer soos wat sy gelyk het nie. Alles het verander, na die kinders gekom het wat jy so baie geniet, het haar liggaam verander, sy het haarself gebreek en afgesloof vir jou. En dan kyk jy na en dink, jy's maar die jong bokkies hier buitekant, hulle lyk bietjie beter. Ek wil vir jou skrif lees vandag. En hierdie skrif moet jy onthou, en ek hoop nie jy vergeet dit ooit nie, ek wil dit vir jou lees. En hierdie is die Bybel. Hier is nie ek nie, hierdie is die Bybel. Gaan lees dit in jou Bybel as jy my nie glo nie, staan in jou Bybel. Maar hierdie gaan vir jou 'n wêreld oopbreek. As jy sukkel met pornografie, sukkel met welles, as jy nie ander vrouens kan uitlos nie, en jy sukkel om jou vrou lief te hê, watch gou hierso. Spreuke 5, hoop julle mans is reg. Spreuke 5, vers 18, sê, laat jou eie fontein vir jou tot seën wees. Geniet jou eie jong vrou. Nou sê jy, ja, my vrou is 'n jonkie. Hey, dis jou vrou. Vir jou sê jong, jy's ook oud. Jy het oud geraak, chom. Tot en met nou toe het oud geraak. Jy lyk lankal nie meer soos jy op jou ID-boekie lykie. Jy het verval. Jou vervaldatum. Jy lyk soos een wat verval het. Jy het oud geraak, nê? Ek spreek dit nie oor nie. Probeer jou in hierdie ding inbring. Jou vrou en jy het saam oud geraak. Jy kyk rond en dink jong bokkie. As hulle na jou kyk, sien hulle, oom, Jesusie, wat 'n grillige oom wat so vir ons kyk. Nee. Laat jou eie fontein vir jou tot seën wees. Daai is die fontein waar jy drink. Geniet jou eie jong vrou, vers 19. Sy is die bokkie wat jy liefhet. Die nuwe lewende vertaling sê dit so mooi. Sy is die bokkie wat jy liefhet. En dan hier is belangrik. Laat haar borste vir jou vreugde gee. Laat haar liefkosings jou die hele tyd oorweldig. Haar borste moet vir jou vrede gee. In Engels sê, the breast of my wife will satisfy me all the days of my life. Dit sal al die dae van my lewe my tevrede stel. Dit gaan my vreugde gee. Nou, jy weet jy's 'n man. Jy weet jy hou van borste, maar jou vrou se borste is die borste wat jou gaan vreugde gee al die dae van jou lewe. Volgende keer jy daai pon wil oopmaak, dan sê jy, hoor hierso, nee, my vrou se borste, Here, dis die mooiste borste wat ek in my lewe al gesien het, is my eie vrou se borste. Dit gee my al die vreugde in die wêreld vir al die dae van my lewe. Ek dank U daarvoor. Ek prys U daarvoor. Jy vrou uit die stort het kom sê, liefie, jy het die mooiste bors wat ek in my lewe al gesien het. Ja, dankie, dit gee my soveel vreugde vandag, in die naam van Jesus. Môre wil 'n ander tannie met jou flirt? Nee, sorry, maar ek gelief my geliefde bokkie, my geliefde jong bokkie, dis een wat ek gaan lief hê, al die dae van my lewe. Sy stel my tevrede in die naam van Jesus. Dan begin praat jy dit, want lewe en dood, Spreuke 18 vers 21 sê, is in jou mond. En jy sal die vrug van dit geniet. So jy praat dit, my vrou is die mooiste vrou, my vrou is die gesondste vrou, my vrou is die, sy het nie 'n plooi op haar gesig nie, sy het nie 'n plooi op haar gesig nie. Party ouens het so baie plooie, jy moet inus op hulle gesig speel om te sien waar hulle tande moet ingaan, nee. Maar jou vrou het nie plooi nie, sy is gesond, sy is geseënd, sy is gesalf, sy is al die dae van jou lewe en haar lewe, is sy so, sy gaan so oud raak. Psalm 128 vers 6 sê, dat haar kinders se kinders gaan groot raak voor haar. Jou vrou is 'n geseënde vrou, en jy het haar lief, en jy geniet haar, en jy waardeer haar, en jy is opreg vandag, wanneer jy haar sien, tik jy haar so op die buik, sê jy die mooiste boude, wat ek in my lewe al gesien het. Laat die Here weer, deur sy woord, daai liefde binne in jou kom wakker maak, vir jou eie vrou, nie vir 'n ander man se vrou nie, nie vir 'n ander man se vrou, nie vir 'n tannie, of 'n jong kind, of 'n jong bokkie, wat nie joune is nie, vir jou eie vrou. Vader, ek dank U in die naam van Jesus, dat daar weer 'n liefde wakker gemaak word in mans vir hulle eie vrouens. 'n Liefde wat hulle nie geken het nie, 'n liefde wat hulle vrouens nie geken het nie, Here. Meer as dit, bid ek dat 'n liefde binne in hulle wakker gemaak word vir die koninkryk en vir die koning Jesus. Dat hulle kan leer by hom, soos Efesiërs 5 sê, dat ons vrouens moet lief hê, soos wat Jesus die kerk lief gehad het, dat hulle lewe sal neerlê vir hulle vrouens, dat hulle 'n diensknegt van hulle vrouens sal wees, al die dae van hulle lewe. En Here, ek dank U vir my vrou. Dankie dat my vrou die mooiste vrou op aarde is, dat haar borste my tevrede stel, al die dae van my lewe.
En soos om daaroor gesê het, dis die beste speelding wat e-mail ooit gegee het. In Jesus se naam bid ek dit, Here, dat hierdie mans hulle vrouens in ander oë sal sien. Hulle wees sal diep lief hê en opreg sal lief hê. As jy 'n man is vandag hierso en jy kyk hierdie ding, gaan koop 'n bos blomme, gaan sê vir jou vrou lief, die mooiste bors wat ek in my lewe al gesien het. Stel my tevrede al die dae van my lewe, maar die Bybel sê so. En ek bless jou vandag met 'n lang lewe en 'n gesonde lewe in die naam van Jesus. Amen.